Môre groetens. Welkom by ons volgende aanlyn les. Goed. Net om julle te herinner, julle het nou reeds opdrag 4 en 5 ingehandig en opdrag 6 ontvang. Onthou nou net jou nuwe datums vir opdrag 6 is die 22ste en dan opdrag 7 gee weer die 29ste in. OK. Goed, kom ons gaan aan met ons vraestel. Nou die laaste keer toe ons gesels het, het ons geëindig by nommer 1.9. Maar ek gaan nie vandag nommer 1.10 doen nie. Die rede daarvoor is nommer 1.10 bevat werk wat ons nog nie behandel het nie. Ons gaan dit in een van ons volgende video's doen, maar ons het dit nog nie gedoen nie. So ek gaan nie dit nou dadelik behandel nie, ons sal dit bietjie later doen. So ons gaan net vir nou eers aangaan en ons vragies klaar maak. OK. Goed, so by nommer 1.11 het hulle vir jou gesê verander die styl van die opskrif spot matches sodat dit dieselfde styl het as die opskrif school choir and dramatic performances bokant dit. Goed, so as jy nou afgaan en jy gaan soek nou net sport matches, daar is hy, sê hulle of jy met diezelfde styl wees, as wat school choir en dramatic performances was. Nou as jy mooi onthou, sal jy onthou, ons styles het ons gedoens ook, so net vir die lockdown tydperk, en as jy nou op hom klik, sal jy sien dat hier wys hy vir jou in die home tab, wat sy styl is hy. Hy is op heading 3. So as ek nou op school matches gaan double klik en ek highlight hom, dan gaan klik ek hier op heading 3, en dan verander hom vir my dieselfde as wat die woonsteen is. So maklik is dit. Goed, rarig baie maklik om style te gebruik, en gebruik het anders is regtig, jylle sal al die meer en meer achterkom, hoe baie dit vir jou kan beteken. Ok, 1.12 sê nou vir jou, vind die rooi tekst onder die opskrif responsibilities and portfolios. Gebruik tabelstoppunte by 8 cm en 15 cm, so dat die tekst soos die volgende vertoon. Moet nie enige ander kleure verander nie. Ok, nou hier kom ons nou by tab stops. Ok, onthou julle tab stops, wat julle so mal was oor laas jaar in graad 9. Nou, ouens, ons gaan hom gaga weer doen, net om jou geheue te verfris oor hoe doen ons tab stops, gaan ek hom vir stap vir stap doen, so dat jy nie agterrok nie. Nou, heel eerst onthou wat ek jou laas jaar geleer het, dat as jy al reeds bestaande tekst het, dan gaan jy eers jou tekst highlight, voordat jy jou tab stops insit. Tweedens moet jy dan weet waar moet jou tab stops wees, en hoe moet hulle lyk. Okay. Nou, as jy nou kyk na hierdie prentjie, sê hulle vir jou, jy moet een insit by 8 cm, so ek gaan as jy hier min of meer kyk, is 8 cm hier die middelste ene, en hulle sê vir jou, jy moet die tab stop insit by 15 cm, so dit is hier die ene hierso. Kyk, nou as jy kyk, jou 8 cm tab stop, kan jy sien dat hy van die middel af buiten toe gaan. Dit beteken dis a center tab. Kan jy ook sien dat hy een lyn het tussen die woordjie en die naam. Onthou julle waarvoor is die lynkie? Dis nie een streepie wat jy daar gaan trek het met een ander score totdat jy by die volgende een kom nie. Ons noem dit sy leader. Okay. So met ander woorde, hierdie 8 cm tab stop is a center tab, want hy is in die middel, en hy het a leader met a solide lyn. Okay, onthou ouwens dat jou leader is altyd voor die volgende tab stop, soos wat die woord sê leader, hy lead jou tab.
So jy gaan daai streepiese tab stop nie insit by jou eerste tab nie, maar jy gaan hom insit by jou tweede tab stop. Okay. Dan as jy kyk na die volgende ene, op jou 15 cm tab, sal jy sien dat die skrif gaan van regs na links. Dit beteken dis 'n right centered tab. En weer eens het hy 'n leader met 'n soliede lyn. Okay, so ek hoop jy het vir jou daai nota gemaak, want ons gaan hom nou gaan insit. Okay, so ons gaan af onder toe, van soek ons teks waarmee ons moet werk, daar is ons teks. Onthou om jou teks te highlight, gaan jy hom double klik. Ek hier een wil nou nie lekker double klik nie, so kom ons highlight om my normaal weg. Okay. Dan, om jou tab stops in te sit, gaan jy klik in jou home tab, by paragraph op jou expander. Maar voordat jy dit doen, wil ek hier met op een ding let. Daar's al klaar, 'n center tab, sien jy dit? So jy kan nou kies om dit op een of twee maniere te doen. Jy kan of die center tab wat bestaan, kan jy gaan kleur, met ander woorde uithaal, of ons kan net die center tab gaan edit. Ok, so as jy nou kyk, gaan jy gaan en in jou home tab, by paragraph, gebruik jy jou expander om jou dialoogboksie te kry. Dan gaan jy af links onder en jy klik op tabs. Soos ek sê, daar is al reeds 'n 5 cm tab. So ek kan op daai ene gaan klik en ek kan hom gaan edit of ek kan net sê kleur. Dan haal hom uit. Okay, het is vir my altyd makliker om het skoon te maak en van vooraf te begin, want baie rekenaars wil nie lekker om oorset nie, en dan sit jy met twee tabs wat boor mekaar werk. Goed, so vir my werk het altyd net beter as jy alles kleer nie begin van vooraf. Okay, goed, nou gaan sit jy in 8, en omdat jy net die 5 cm ingekleer het, gee hy al reeds vir jou van die ander inligting. So jy gaan tik in, dis 8 cm. Hy is 'n center tab, maar onthou hy 'n soliede leader. Nou nommer 4 mag dalk nie vir jou solied lyk nie, maar hy kom solied uit. Ok, so die soliede lyn is nommer 4. Dan klik jy op set. Maar jy is nog nie klaar nie, want dan moet nog een wees. Dan gaan tik jy in 15 cm. Hy is 'n regs tab. En hy is 'n soliede lyn leader. Ok. Dan klik jy weer op set. Nou het jy al twee in, soos wat hulle gevra het in die vragie. As jy al twee in het, dan klik jy op OK. En dan behoort hom outomaties vir jou te gaan regstaan. As hom nie outomaties vir jou regstaan nie, dan gaan klik jy net waar jou probleem is en jy klik op tab. OK, en dan sal jy hom skuif na waar jy hom wil hê. Goed, onthou ouens hoekom myne die pijltjies wys, as jou nou nie die pijltjies wys nie, is maar net omdat my show en hide aan is. Goed, maar jy moet nie die kleure verander nie, so moet hom nou nie gaan swart maak soos jou vraag staan nie, want hulle sê vir jou spesifiek in jou vraagie, dat jy moet nie enige kleure verander nie. Nou hoekom? Want is makliker om te merk. Ok, so as hulle vir jou sê, jy moet nie iets doen nie, moet nie dit doen nie. Ek gaan vir julle begin punte aftrek, as julle nie julle vraag lees nie. Ek sien ook, op julle opdracht het ek oral gesê, moet nie highlighters en tippeks nie, en dan is die opdracht vol highlighter en tippeks. Julle ons moet pas op, vir die volgende gaan ek het begin
punte aftrek elke keer wat je highlighter gebruik of Tippex gebruik. So jy gaan 0 oor jou op die einde van die dag. Goed. Ouens, nummer 1.13 gaan ek ook eers skep. Ons sal dit in die 10-10 in die volgende video doen, hoort ons die werk wat ons mee saam gaan gedoen het. So ons gaan eers voorbij 1.13 gaan na 1.14. Daar ek wil eers hersiening doen voordat ons nieuwe werk doen. Nou, as hierdie boord jy hoef te onthou, want ek het een soortgelijke vraagje, het ek al gevra in een van julle vorige graad 9 toetse. Hulle sê vir jou, vind die paragraaf onder die opskrif workshops, formateer die paragraaf om soos volg te lyk. Nou wys hulle vir jou Henry Ford quote, en dan die rest van die geskryf, dan sê hulle vir jou, let op. Nou, ons onthou die let op is tips. Die dikte of weight van die stippelijn moet 1,5 punte wees. Die kleur van die stippelijn moet rooi wees. Goed, so hulle maak seker, as jy dalk nie mooi kon sien op jou vraestel nie, dat jy weet wat die stipulasies was. Goed, so kom ons gaan kyk wat se data het ons. As jy nou af gaan onder toe, daar so sê. Ok, nou heel eerste sal jy sien, daar is nie een tekstbox hier, soos wat jy tekstbox het op jou vraestel nie. Is dit die einde van die wereld? Nee, jy gaan net een tekstbox insit. Ok, so jy gaan klik, left-klik voor jou paragraaf, waar jy begin, dan sê jy net insert, textbox, en dan sê jy net een plain simple textbox in, tenzij hulle nou vir jou natuurlijk sê jy moet aan jy net sit. Kijk, ja, nou sê in die middel van jou bladsy, so weer eens krijg ons op die keer een hartversaking of hartaanval, het is ook hier die eerste nie, jy kan dit verander. So nou gaan jy gaan en jy highlight jou quote, right click op hom en cut die quote, want jy wil hom skuif. Onthou as jy iets wil skuif, dan cut jy dit. As jy iets wil copy, met ander woorde die oorspronkelike bly waar hy is, dan copy jy dit. Goed. Gaan alles oor tyds bespaar. Dan klik ek in my tekstbox, ek right klik en ek paste. Ok. So nou het ons quote soos wat hy was aan die onderkant. Ok. Nou moet ons net aan ons tekstbox werk het op die regte plek kom. In die eerste plek gaan ek my tekstbox bietjie kleiner maak, sodat hy min of meer dieselfde lyk as wat die een lyk wat op my bladsy is. En daar, jy sal ook sien die geskryf op my vraestel, as jy nou gaan kyk na jou vraestel, is gesenter align. Sien jy dit? Kyk, so ek gaan my geskryf op my ding ook center align. Kyk, dan gaan ek nou sê shape format, want ek wil die rampie gaan verander. En ek sê shape outline, onthou ons werk met die rampie. Ons maak hom rooi. Gaan ek terug shape outline toe, gaan af na white toe, en ek sê vir my, moet hom vir my asseblief 1,5 maak, soos wat hulle vir my sê, maar nou is hy nog steeds solied, so gaan af, gaan weer by shape outline, en ek gaan vir hom sê, maak hom vir my gedash. Ok, daar is hy. Nou lyk hy soos wat my prentjie lyk, maar hy is nog op die verkeerde plek. So nou gaan ek hom maar net skuif tot aan die begin van my
paragraaf. As hy. Okay, nie te moeilik nie, nie te bad nie, die wêreld het nie geëindig nie. Okay, jy kan dit doen. Geint, kom ons gaan verder. Okay, as jy nou kyk na jou volgende vraagie. Kies, nie, ek het die verdwijn nie, ek verander net gaan my bladsy. Ok, die volgende vraagie sê hulle vir jou by 1.15. Vind die tekst aan die einde van die dokument en formateer dit om soos volg te lyk, maar sonder die rampie, met ander woorde net die streep oor die woordie principle. Ok, dan sê hulle nou vir jou, doen die volgende. Verander die paragraaf after spasering van die tekst, yours in education, na 40 punte. En verander die wydte van die bestaande streep bokant die principal na min of meer 3 cm soos vertoon. Ok, nou ons twee baie, baie belangrike woorde daar. Of een baie belangrike woord is verander. Met ander woorde, moenie nie weens skep nie, maak daarin reg. Ok, so as jy gaan na jou tekst toe of na jou dokument toe, gaan jy sien, yours in education is klaar daar, die streep is ook klaar daar. Ok, so ek gaan nie een van hierdie twee delete en oordoen nie, ek gaan dit net verander. Ok, so by yours in education, gaan ek gaan na layout, en ek gaan my eerste bullet punt doen. Ok, wat was my eerste bullet punt? Verander die paragraph after spasering na 40 punte toe. Ok, so ek gaan layout, en ek verander my spacing after na 40 punte toe. Ok, dan, makkelijk na. Die volgende een is bietjie trekkie, want hulle sê vir jou, jy moet sorg dat hierdie lijntjie wat nou daar is, moet 3 cm wees. Ok, nou, op die oomblik is die lijntjie 16 cm. Goed, so ek moet iets gaan insit om die lijntjie korter te kry. Nou, om dit te doen, gaan ek een indentation insit. So ek gaan vir hom sê, moet my bladsy inskuif tot op 3 cm. Nou, op die oomblik is hy by 16. So, om my bladsy in te skuif tot by 3, gaan ek my indentation met ander woorde maak 16 minus 3, wat beteken, hy moet 13 cm wees. Dan verander hy jou indentation na 3 toe. Nou, jy kan nou gaan rondspeel, as jy mooi kyk, sê jy sien, hy is nou nie precies 3 nie. So, jy kan die indentation bykie gaan verander, maar asseblief nou nie vir ure gaan sit en speel om jy nie. Hy moet so plus minus 13 wees, om 'n 3 cm indentation te heen. Ok, nou ja, gelukkig kan jy daai deeltjie ook gaan pause, weer rewind, en weer gaan kyk. Ok, so ons net weer die tip, ek gaan hom gaan gewee vir jou net wees. Jy klik op die blokkie na die lijntjie, of die letter na die lijntjie, want die streep word deel van hierdie woord. Omdat my lijn te lang is, gaan ek my bladsy korter maak, maar ek kan nie my margin verander, want dan gaan dit alles verander.
Ek wil net hierdie een streepie verander. So ek vat 16 indentation, ek wil hom 3 hê, so ek vat 16 minus 3, en ek sit in 'n indentation van 13. En soos ek sê, as jy nou hou daarvan om presies te wees, kan jy hom so 12.9 maak. Al twee sal reg wees. Ok. Goed, kom ons kyk na ons volgende vraagie. Vraag 16 sê vir jou, gebruik Word se soek en vervang. Onthou ons het dit ook gedoen, find and replace, om al die voorkomste van die hele woord, ouens onthou hierdie spesifieke woorde wat ons al gebruik het, circular, te omskep, behalwe die tekst circular number 3 of 2017, bo aan bladsy 1. Nou wat is anders aan die circular en die circular? Ja, die tweede ene het 'n hoofletter. So wanneer ek om find and replace, wil ek die hele woord gebruik, wat is whole word, en ek wil match case, want ek wil nie hê jy moet 'n hoofletter vat en om verander nie. Ok, so in my home tab, gaan ek klik op replace, gaan net na die regte dokumente voordat jy dit doen. Home tab, replace, ek gaan replace circular, maar ek wil jy moet replace match case en whole words. Wil jy moet seker maak dat jy nie hoofletters verander nie, en ek wil jy moet seker maak dat hy net die hele woord circular verander. En waarmee wil ek hom replace? Ek wil net hê, hy moet hom onderstreep. So dit beteken ek hoef nie weer die woord in te sit nie. Ek kan hom net gaan onderstreep. So kom ons kyk of hy werk. Font. En ek wil net hê, hy moet hom onderstreep. Okay, replace all. I'll save my done, all three replacements. So nou kan jy net gaan sê find next, dat jy kan kyk of hy gewerk het. Sien, daar circular onderstreep. En as ek nou gaan heel bo aan, sal jy sien circular number 3 wat in hoofletters is, is nie onderstreep nie. Oké, okay, so my find and replace het reg gewerk. Goed. Oké, okay, kom ons doen dan een gagal ons laaste eniekie. Ons gaan vir nou, gaan ons net tot by nummer 17 doen, nummer 18 doen as kies. Jy sal sien nummer 17 is daar nummer 19 ook. Maar ek gaan nie nou dadelijk nummer 19 doen nie, ons sal hom op bietjie later doen. En dan ons sal nou kyk of ons tyd het om nummer 17 te doen, want hy is eintlik baie maklik. Maar kom ons doen eers nummer 18, want hy het julle al gedoen. So hy sê vir jou, voeg automatiese bladsy nommering in die bladsy onderskrif, daar is 'n baie lelike anglisisme, in die bladsy onderskrif in die volgende formaat in. So hy moet so lyk soos 'n scroll, dit moet in die onderskrif wees, soos met ander woorde jou voeter, en jy moet die bladsy numering insit. Ok, so kom ons gaan ons dokument toe, dan gaan ons sê, insert, hierdie word jy nou al in jylle slaap te kan doen,
page number, maar jy klik op die pijlkie, bottom of page, en nou gaan soek jy net die eniekie wat like, soos die ene. Nou, dis is scroll, so hy gaan hier om en by S, denk ek, wees, maar het lyk wanneer hulle is alfabeties nie, so ons gaan met soek, los ander starrekies, sirkelkies, los een ribbon, daar is die scroll. Ok, so jy gaan net achter dat jy rechtheen kry, en jy klik op hom, en daar is hy. Ok, hy is ingezet. Goed, nou kom ons doen gauw nummer 17. Ok, voordat jy nummer 17 doen, klik net eers op close header en footer. Kom ons doen gauw nummer 17, want dat is eindelijk baie makkelijk. Hulle sê vir jou by nummer 17, voer een spelcontrole of spelcheck op die document uit, maak alle spelfoute raag, let op, die naam van die school en mense se vanne is nie spelfoute nie. Ok, so hou dit net in gedagte. So nou, hoe doen ons een spelcheck? Jy gaan na review. Sy nou nie meer in review nie. Laat hom nou sit. Ons kyk het wat hom nou ingesit. Was vir spelling en grammar. Skies, hy was altyd in review, nou sy wag. Ek kyk wat hom nou ingesit. Ok, ek sal later kyk wat hulle omheen geskuif. Goed, maar nou kan ek sommer vir jou die help option wys. Op hierdie story my was altyd in review, op die oomblik is hy nou nie meer daar nie, so ek weet nie waar hy net om geskuif het en sal ek nou net te vinnig kyk. Ok, maar in elk geval, so, as jy nie seker is waar jy is nie, en jy wil nou omgebruik, gaan jy na jou search knopje toe, en anders hierdie mag jy gebruik in die examen ook. So, as jy dalk vergeet het waar iets is, mag jy dit gebruik. Dit is, wat noem hulle dit, fair of toegelate cheat. So, jy mag die search gebruik, en dan gaan tik jy in wat jy soek. Ok, ek soek hier spelling en grammar, so ek tik net sommer in spelling, en dan gaan klik jy net op die ene wat jy soek. Dan maak hy hom vir jou hier aan die kant ook. Ok, nou ons gaan nou die spelling en grammar check. Nou hulle sê vir my, daar is a total of 128 suggestions. Vir spelling is daar 3 United States, 123 South African, en dan is daar grammar ook. Ok, nou ons wil nie grammar verander nie, ons wil net spelling verander, so jy gaan kyk na die South African spelling gewoonlik. Nou ons onthou goed soos vraag en so aan, gaan ons nie eers gebruik nie. Ok, so kom ons gaan na ons dokument toe, weer eens, gaan ek nou net vir hom inset spel, dan maak ek op spelling en grammar. Hierin sal jy nou sien die 20 suggestions, maar spelling het hy 8 en grammar het hy 3. Nou ons wil spelfoute gaan raag maak. Kyk, so jy klik op spelling, die eerste een wat hy vir jou sê is monies, en dan wys hy vir jou onder dit, wat is sy suggestion? So met ander woorde, hoe denk hy moet dit gespel word volgens die woordeboek? So jy gaan klik dan op die suggested spelling.
Dan het hulle ook vir jou gesê, die vanne is nie verkeerd nie. So met ander woorde, hierdie is die ouse van, Mrs. Striver. So hy sê verkeerd nie, dan kan jy sê, ignore once. Okay. Volgende ene is foodstuffs. Dis weer een gewone woord. En dan sê hulle vir jou, hy moet wees foodstuffs met twee F's. So dan klik ek net op die enekie, dan verander hom vir my. Weer die volgende ene is Mrs. Mazibuko. Weer eens vanne het hulle gesê met ons aanvaar. So ek sê weer ignore once. Volgende ene is weer Mrs. Striver. So ek gaan weer sê ignore once. Dan Mr. Mpondo is weer een van. So ek ignore once. Texera is ook een van, ignore. Veldman is ook een van, ignore. En dan het ons al die spelling gedoen, sien jy het nou groen regmarkie. So dan weet jy, jou spelling check is gedoen. Ok, nou kan jy jou grammar natuurlijk gaan check, maar weer eens, hulle het nie gevraag jy met grammar check nie, jy moet net spelling check. Ok, nou ouwens, volgende keer sal ons aangaan met die werk wat ons nog nie behandel het nie, so ek gaan dan so met julle daarna kyk in die handboek, so vir ons volgende video les, kry asseblief jou handboek vir my reg, en ek hoop jy het in die tyd een rekenaar waarop jy kan werk, so dat jy nie enige tyd verloor nie. Ons gesels binnenkort weer, tot ons volgende les.